Wat vir uitdaging 2 op die notas bladsy 8 sê hulle as fx gelyk is aan daai ding. So hy is prachtig mooi, jy kan hom teken. Met alle x afsitte en als, gee hulle vir ons die draaipunte dit en dit, en dan vra hulle bepaal die waardes van k. Raad, so hulle sê naar het skets om behoorlik nie. Maar jy moet hom toch nou rof maar realistisch skets. Vergeet nou die minus 1, en vergeet asblief hier die swart strepe op die bladsy. Ek weet nie hoekom is dit daar nie. Die minus 1 sê in die volgende video sien waar kom hy vandaan. Ek rekord so half in die vers en so. So, kyk net gauw bykie, so ek het hom geteken, en ek het daai 2 draaipunte ingesit. Nou sê hulle, bepaal die waardes van k, waarvoor f van k gelyk is, ag f van x gelyk is aan k. Nou f van x is 'n y waarde, en k is 'n konstante. So y gelyk aan 'n konstante is iets soos byvoorbeeld y gelyk aan 2. Dit wil sê, dit is 'n reguit lyn parallel aan die x-as, wat hierdie grafiek kan sny. So as hulle nou vra, waar sal hierdie ding, as fx, y met ander woorde, gelyk is aan k, wat nou 'n reguit lyn is, 3 wortels hê. Dit beteken, waar sal hy 3 x-waardes hê? Waar sal hy 3 afsnitte hê? Waar sal die lyn die grafiek 3 keer sny? So vir watter waarde van k, watter type lyne gaan hierdie grafiek 3 keer sny? Nou as ek hierdie lyn net so 'n bietjie langer maak, gaan ons dit dalk nog mooier sien. Kyk 'n bietjie as ek bo begin en ek trek daar 'n lyn in vir al hierdie y-waardes bo 4. Dan gaan hy ons net 1 keer sny. So dis nie daar nie. Presies op 4 gaan hy hom presies 2 keer sny. Dis ook nie daar nie. So kyk waar gaan hy hom 3 keer sny. Kleiner as 4. Daar sny hom by daar en daar en daar. Dis 3 wortels. Tot waar? Tot hier. Hier sny hom weer presies net 2 keer. So dis vir al die y-waardes basically tussen 0 en 4. Of in hierdie geval al die k-waardes tussen 0 en 4, en daar het ek het geskryf. Nie ingesluit nie, want ingesluit is precies daar, en dis die volgende vraag, waar sal hy precies 2 wortels hê, net op 2 plekke, precies daar, met ander woorde, waar k precies 0 is, daai lyn, dis mos precies y 0, met ander woorde, die lyn is k 0, of precies daar, by y gelyk aan 4 of k gelyk aan 4 daar. Hoekom sê ek so y gelyk aan 4 of k gelyk aan 4? Y is nou dieselfde as k. Dis eintlik hoekom ek dit sê. En dan die laaste vraag sê, waar sal hy net 1 wortel hê? Waar sal hom net 1 keer sny? En dis met ander woorde groter as 4 of kleiner as 0.